In other words, when we get born again, we should not just sit back and think everything's going to happen in any way. Maar, it is not that our good works put God into our debt. In other words, if I do good things, I cannot say to God, Lord, I did this and this and this, and therefore you need to do this and this and this for me. Want is dit genade wat ek gered is. Hy het nie nodig om na my te luister. Hy is God. Weereens, hy kan doen wat hy wil, wanneer hy wil, hoe hy wil, met wie hy wil. Rather that God's love lays on us the obligation to throughout all life to be worthy of it. In other words, I need to walk in His will. I need to walk in obedience. I remember we said the will of God has to do with obedience. We know that God wants us to do what God wants us to. He has prepared a long time beforehand what you need to do. He wants us to live and has told us about it in the Word of God. And through His Son, we cannot earn God's love. But we can and must show how grateful we are for it by seeking with our whole heart to live the kind of life which will bring joy and glory to God. Amen. I've said many a times, and I'll say it again. Dis nie wat ek sê met my mond, wat ek skryf, wat my iets maak, wat is my leefwyse. Wat vir mense gaan beïnvloed. Hoe lewe ek? Hoe lewe ek nie net in die kerk elke Sondag, maar hoe lewe ek daar waar die teks het oor my? Wie kan julle ken daar? Nee? Let us be honest. Na die dag te rye kan ek wil, waar was dit? Hierby, waar jy afdraai na William, nie William, maar wat nie? Law. Die ene na die na. Walter. Wilders, daai bubbel. Na 17 man. Die hele tyd. Walter. Nee, hierdie kant. Walter. Dan. Ek staan daar. Mooi, reg in die regte baan. En hier kom die taxi. Oei. En toe die robot groes om. Oei. Net om daar voor te gaan stop. Hoe dink julle dit? Hy het hom gesê, jou laag het een verslagsnaar op 4 voete geblou is, nou op 2 donker. Want ek het gesê, Heere, vergeet my. Ek moet nie so voel. Die Heere het vir hom ook gesê, maar in elk geval. Kom ons kyk na een paar voorbeelde van mense wat moes toegee aan Godse wil. Genesis 37 vers 3. En Israel, Jakob, het Josef meer lief gehad as al sy seun. Want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom. In ander woorde, hy het hom laat gekry in sy ouderdom, in sy oudheid. En hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. En toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat. Maar Josef het ook 'n ander ding gehad. Hy het geskinder by sy pa van sy broer. Wie vind julle weet dit? Hy het stories aangedra, hy was een rechte... Teletel. Ja. Teletel. Gaan, hartelijk, goffel na jou paard. En ek sê vir sy broers het gesê, as hy iets gedoen sê, hartelijk, broer, vertel gaf jou paard. Maar in elk geval, toe kom hy, en hy sê, ook het Josef een droom gehad, wat hy aan sy broers vertel het. En daarvoor het hy hom nog meer gehad. En nou hy het namelijk gesê, vir hulle gesê, hoor toch, nou wie het hom die droom gegeen? God het vir hom gegeen. Hy sê, hoor toch hier die droom wat ek gehad het. Kyk, ons was bezig om gerwe te bind op die land, toe met eens my gerf gaan staan, en ook recht op bly staan, terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerwerk. Wat denk jy, my sê broers gevoel? Wat? En hulle sê ook, toe sê sy broers van hom, wil jy miskien oor ons regeer, of wil jy miskien oor ons heers, en hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy woorde, en toe kom hy weer. Hy sê, en daarna het hy nog een ander
droom gehad en dit aan sy broers vertel en gesê, kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en die 11 sterre het hulle voor my neergebuig. En toe sê sy pa, kom, wat gaan met jou aan? Is beteken dit dat ons, ek en jou ma ook, voor jou moet neerbuig? Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en aan hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom, ek en jou moeder en jou broers, om ons voor jou na die aarde neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Jacob knew that God was busy with this child of his. He knew that God gave him these dreams. Nou, ons ken die verhaal. Ons ken die rest van die verhaal. Josef se broers het hom uiteindelik verkoop as 'n slaaf. In Potifar se huis was hy aan die hoof van die huishouding. Maar Potifar se vrou het hom begeer en uiteindelik is hy van verkrachting beskuldig, het in die tronk beland. Ek gaan nou daarna kyk. In die tronk het hy uitgestaan by al die ander na 'n lang tydperk. In die tronk het hy opgeland as tweede in bevel in Egypte. Now we know the rest of the story of how his fathers and his brothers came to live in Egypt. But this is what Joseph said. And this is what Joseph said to his brothers. Dit is nadat hy homself aan hulle geopenbaar het, né? I am Joseph. Is my father still alive? Ek wil vir u sê toe daai broers van hom dit hoor, het hulle broeke gebreek of hulle rokke uitgebreek. Want skielik het hulle besef, hierdie ou wat soveel mag het, is die een wat ons in die put gegooi het. Is die een wat ons verkoop het as 'n slaaf. Ons het gedink ons is ontslaaf van hom. Ons het gedink hy is nie meer. Ons het gedink hy het gesterf en sy pa dink ook hy het gesterf. En hier is hy in lewende, groot lewende voor hulle en hy is die baas, tweede in bevel van Egypte. Ek dink wie van julle het al in 'n situasie gekom wat jy besef jy is in die moeilikheid en dan word jou tong word net so groot. Wie van julle het dit al ervaar? Jy kan dan nie praat nie. Ek dink hulle het soos gevoel. And Joseph said to his brothers, please come near me, and they came near. Ek dink hulle het gesê. And they came near. And he said, I am Joseph, your brother, whom you sold into Egypt. And now, do not be grieved, nor angry with yourselves, that you sold me here. For God sent me before you to preserve life. For these 2 years the famine has been in the land, and there are still 5 years in which there will be no plowing, no harvest. And God sent me before you, and God sent me before you to preserve for you a remnant in the earth and to save your lives by a great deliverance. And now, you did not send me here. You did not send me here. Julle was die instrument deur die vyand om te bereik wat God bedoel het in die eerste plek. You did not send me here, but God. And he has made me a father to Pharaoh and lord of all his house and the ruler over all the land of Egypt. Ek dink dit is nou die prentjie, daar sê, jy kan huis op die blaadjie. Maar hy sê daar sê, vir 13 jaar, vanaf hy gebore op daar gedeel, daar, beloved and gifted, in sy geboorte, hy was geliefd, hy gawes gehad, van daar af, tot daar, is 13 jaar. 13 jaar het hy deur daai tyd gegaan, was hy gehaat was, he was hated, he was an alien in Egypt, he was a slave, he was a prisoner, and there he was forgotten. He was forgotten.
Toe hy in die tronk was en nadat hy die drome uitgelê het vir die bakker en die wynskinker en die skinker van die koning, het hulle hom vergeet. Vir 'n lang tyd, maar in die tyd het hy ook gekom en hy was elke keer waar hy was, het hy gekom in 'n bevelsposisie. Nou wil ek vir u vra. Hier's 'n jong man. Was God redelik in sy wil met die jong man? Was dit redelik van God om te verwag dat Josef deur al daai goede, daai hele trek daarvan tot daar, dat hy daardeur moes gaan? Ek dink dit was onredelik in jou en my oor. Wou dit jy sal met jou seun wil laat gaan deur al hierdie nonsens? Nie een van ons sal dit wil hê. Maar God het 'n rede met dit. Nou wil ek vir u sê, u staan vanmôre voor besluite wat u moet maak in hierdie dag. En ek wil vir u sê, God is in beheer. Ons staan in hierdie land en ons kyk na die omstandighede en ons het Dinsdag nadat ons gevra dat ons moet vir die mense bid wat in die regering is. En ek wil vir u sê as jy daai, ek sal daai stukkie ook vir u wat ons gedeel het in Timoteus. Ek dink 2 Timoteus 1 vers 2 of 2 Timoteus 2 waar hy sê julle moet bid vir die wat oor julle afgestel is. En ek het hom daar uitgetrek, uitgereik so wat moes dit doen. En baie. En ons het Woensdag aand daarna gekyk, Dinsdag aand daarna gekyk, ons gaan weer Dinsdag aand daarna kyk. Want in daai eerste daai dit is eerste 2 verse is daar soveel wat jy nie kan besef wat hy eintlik vir ons sê. And what we are supposed to do when we pray for people in other positions, that we must stand in the gap, that we must take ourselves and put ourselves in that position and try and feel and try and perceive and just think about what that person needs to go through. En om dan vanuit daardie posisie namens daai persoon na God toe gaan, na die troon van genade, wat ons met vrymoedigheid, u en ek kan met vrymoedigheid in die troon van genade ingaan om op die regte tyd gehelp te word. And let me tell you, if the Christians of this country will stand up and start praying seriously for the government. Because let me tell you one thing. Ek is baie lief vir Zuma. Maar ek like hom nie. Maar ons het daai regering het ons verdien. We deserve this period of time, because if this period of time didn't happen, we wouldn't be able, we wouldn't be where we are, where we are getting people to stand up and start praying for the country. Amen. God is in staat. Dink jy, ek het nie gesê, was it in God's power to take Joseph from his father and make him as the second in charge in Egypt? Of course he did. It was in his power. He could have done that. He could have taken Joseph and just put him straight up there. That was God's power. But God's will supersedes God's power. En hy het Josef deur al daai goedes gegaan. Hy en ek moet gaan skool toe op graad 1. En dan kom ons by graad 12 en dan gradueer ons en ons gaan universiteit toe. God het nie mag om ons te gee wat ons nodig het as ons gebore is, as hy dit wil toe. But there are children that are so gifted, you cannot believe what they do. But God will take us through things in order to get us to become, om ons te vorm en te maak, soos wat hy wil. En soms het ons nodig om deur dinge te gaan wat moeilik is.